Dankie dat jy opgetel het. Hallo maats, het is so goed om julle weer te sien. Ek weet nie waar Gigi is nie. Ek het gehoor, sy het ons missie vir die week gaan haal. Maar nou kom sy nie terug nie. Ai, toch. Ek is so nieuwsgierig om uit te vind wat ons missie vir hierdie week is. En ons kode naam. Wat van julle? Is julle ook opgewonde? Ja, dalk moet ons gauw ons kode name opsê wat ons tot nou toe geleer het. Is julle reg? Die eerste week het ons geleer, liefde doen goed. En toe moes ek leer om my maats te vergewe, want liefde vergewe. En toe het ons geleer dat ons vir ander mense Jesus se liefde moet wys en vir hulle moet omgee, want liefde gee om. Hallo maats. Hallo Wally, is jy al hier? Ja, Gigi, dit het laat geword. Toe WhatsApp call ek jou maar en Billy het toe opgetel. Ek en die maats het toe sommer begin kuier. Waar was jy? Gits Frits Wally, ek was by ons hoofkwartiere om ons missie vir die week te kry en toe stop ek by die Bybelstorie en toe na dit, toe is ek so opgewonde, ek moes net vir almal vertel wat ek gesien het. Die Bybelstorie? Vol struisvere, moet nie my so aan een lankie hou nie, jong. Vertel! Of wat sê jylle maats, wil jylle ook hoor? Ja! Wel maats, onthou jylle nog die story van Petrus, wat gesê dat hy nie vir Jesus geken het nie? Praat jy van, nadat hulle Jesus gevang het en voordat die haan gekraai het, daai Petrus? Jo, Wally, jy kan nie glo wat volgende gebeur nie. Nee, Gigi, ons weet nie, vertel ons, gompou, ek kan het nie meer hou nie. Wel, maat, voor Jesus opgegaan het hemel toe, het hy vir sy disippels beloof, dat hulle nooit gaan alleen wees nie. Want hy gaan 'n spesiale helper stuur om saam met hulle te wees en vir hulle krag te gee. Wag, wag, dit klink bekend. Dit was die jene toch maats, kan jylle onthou wie Jesus gestuur het om saam met ons op aarde te wees? Vol struis grys, jylle is slim kinders. Dit was mos die Heilige Gees, Gigi. Ja jylle, en dit is waar die story verskriklik interessant word. Maar voordat ek te veel vir jylle vertel, kom ons kyk die story. Pidi, skakel ons oor na die story. Hierdie is die disciples. Hulle het Jesus gevolg terwyl hy op die aarde was. Voor Jesus terug hemel toe gegaan het, het hy vir hulle gesê om in Jerusalem te bly, sodat hulle die geskenk kan ontvang wat God beloof het. So nadat Jesus terug hemel toe gegaan het, het die disciples in Jerusalem gebly, saam met al die ander mense wat in hom geglo het. Eendag was hulle almal saam in een vertrek, toe daar skielik 'n klank gehoor kon word vanuit die hemele soos 'n magtige storm. En toe verskyn daar op elke persoon se kop iets wat lyk soos 'n klein vlammetjie en almal was gevul met die Heilige Gees. Die Heilige Gees het aan hulle die vermoë gegee om in ander tale te praat en dus het almal begin praat. Op daardie stadium het daar baie Jode in die stad gebly van elke nasie en toe hulle al die geraas hoor het hulle gehardloop om te kyk wat aangaan. Toe hulle die gelowiges hoor praat, elkeen in hulle eie taal, was hulle geskok en verbaas. Hulle het gewonder, hoe kan dit wees?
Hierdie mense is dan van Galilea en toch praat hulle in ons eie moedertaal oor al die wonderlike dinge wat God gedoen het. Wat kan dit beteken? Maar ander in die skare het nie geglo dat hierdie regtig 'n wonderwerk was nie en gedink die gelowiges het maar net snaaks opgetree. Maar toe tree Petrus na vore en roep hard uit oor die skare. Luister aandagtig julle almal. Hy sê toe dat hulle nie snaaks optree nie en dat hierdie regtig van God was. Hy het hulle herinner dat God baie lank terug gesê het dat hierdie sou gebeur. En toe vertel Petrus hulle dat Jesus gekruisig was, maar toe van die dood gewek is, net soos God gesê het hy sou wees. Hy het hulle vertel dat Jesus nou in die hemel is en dat God sy Heilige Gees aan hulle gegee het, net soos hy beloof het. Petrus se woorde het veroorsaak dat die skare anders dink en voel en toe vra hulle, broers, wat moet ons doen? En Petrus het geantwoord, elkeen van julle moet vergifnis vra vir julle sondes en terugdraai na God en gedoop word in die naam van Jesus Christus vir die vergifnis van julle sondes. Dan sal julle die geskenk van die Heilige Gees ontvang. Petrus het aangehou vir die skare te preek vir 'n lang tyd en die wat geglo het, was gedoop. 3000 mense was daardie dag gedoop en het deel geraak van die kerk. Nee, dit kan nie wees nie. Het ek reg gehoor, Gigi? Was dit Petrus wat vir almal vertel het wat gebeur het nadat hulle gevul is met die Heilige Gees? Dit is Molly, daar het jy dit. Door dieselfde Petrus, wat gemaak het of hy nie Jesus ken nie, omdat hy bang was oor dit wat hulle aan hom gaan doen, is dieselfde Petrus wat na dit vir almal gepreek het en vertel het van Jesus, sonder 'n banger op sy kop. Nou hoe dan so? Wat het gebeur, Gigi? Dis hoekom ek so opgewonde is, Wally. Dit is die Heilige Gees. Dit is die Heilige Gees binne hulle wat hulle so braaf gemaak het om vir almal te vertel van Jesus. En dit bring my by ons kodenaam. Liefde maak my vreesloos. Ok, nou jy my weer verloor. Wat is vreesloos? Wel, Wally, vreesloos is 'n ander manier om te sê, ek is nie bang nie. Net soos Petrus nie bang was en hy vreesloos en het hy vir almal van Jesus vertel. Dit is Molly en ek dink ons moet dadelik na Tannie Mariska toe gaan om ons geheime kode te kry. Hoi maatjies, is julle reg vir vandag se geheime kode? Staan gou op en sê ons hom saam. Hy is in die Nuwe Testament in die boek van Handelinge 4:31. Kom ons sê dit gou saam. In die Nuwe Testament, Handelinge 4:31. Die Heilige Gees het in almal gekom en hulle het oor God gepraat en was nie bang nie. Kom ons sê dit gou saam. In die Nuwe Testament, Handelinge 4:31. Die Heilige Gees het in almal gekom en hulle het oor God gepraat en was nie bang nie. Nou het ek dit. Wat van julle maats? Handelinge 4:31. Die Heilige Gees het in almal gekom en hulle het oor God gepraat en was nie bang nie. Mooi so julle. Gigi, ek het net een vraagie. Hoe kan ons ook braaf wees? Wel, Wally, Jesus beloof dat die Heilige Gees 'n gratis geskenk is vir elkeen wat in hom glo. So maat, as jy al Jesus in jou lewe ingenooi het, kan jy ook die Heilige Gees vra om jou te vul, nes die disippels. En as die maats nog nie Jesus in hulle lewe ingenooi het nie, kan hulle dit mos enige tyd doen, né, Gigi? Dis reg, Wally. En onder ons missiedokument is daar 'n skakel wat jy na 'n gebed toe gaan vat, wat jy kan bid om Jesus in jou lewe in te nooi. Of jy kan vir 'n
mama of papa vra, of jou kerktannie of kerkoom om saam met jou hierdie gebed te sê. Gigi, ek sal baie graag meer van hierdie Heilige Gees beleer. En ek dink ons maats ook, of wat sê julle? Wel, julle is baie gelukkig, want Auntie Kay staan gereed om ons meer daarvan te leer. So as ons hier klaar is, kan jy net vir mama vra om op die skakel te klik en in te skryf vir die lesse oor die Heilige Gees. Sjoe, dit klink ongelooflik. Maar Gigi, toe jy ingekom het, het jy gesê jy het vir almal vertel. Wat het jy vir almal vertel? Ek is so bly, jy vra my, Wally. Ek het vir almal wat ek kon kry, vertel van Jesus en hoe lief hy hulle het. Net soos Petrus. Ja, Wally, my hart is so vol vreugde en van Jesus se liefde, dat ek moes maak soos ons kode hom sê en vir almal vertel. Piri, skakel asseblief oor na die laboratorium. Laboratorium weer te hee. Ek hoor dat vriendelik baie opgewondenheid oor die Heilige Gees en oor Jesus en dat jylle vir almal wil gaan vertel. Wil vandagse experiment gaan precies vir jylle dit wees. So jylle moet een bykie nader kom, hoor dat jylle kan sien hier wat op my boorkie aangaan. So die melk, dit verteenwoordig die wereld en hierdie kneersel druppelkies, dit gaan ons mense verteenwoordig, ne? Al die verskillende mense van die verskillende plekke, wat ons wil gaan vertel van Jesus. Nog so kleerkie besit, ja. Bikie baie mense. Maar in elk geval, so ek en jy is hoes hierdie kleine oogstukkie, ne? En as ons op ons eie vir mense van Jesus wil vertel, kan julle sien, daar gebeur nie vleeslik baie goeders nie. Maar sodra ons die Heilige Gees in ons lewens nooi, en ons word gevul met die Heilige Gees, dan hoef ons nie meer bang te wees nie, en as ons dan in die wereld gaan, om vir ander te vertel van Jesus, kyk wat so groot invloed het ons, en al die mense gaan kom luister, want die Here is besig om weer ons lewens te werk. Grys, dit is so cool. Ek gaan nou dadelijk by my huis vir mama vra om my te help om ook daardie experiment te kan doen. Jo, Wally, dit is so cool. Maar om die Heilige Gees in jou hart te hê en vir almal van Jesus te vertel is soveel cooler. Ek is amper uit my vere van opgewondenheid. Gigi, kan ons asseblief saam een liedjie sing voordat ons tata sê? Natuurlik kan ons. Is jylle gereed om op te staan en saam te sing? Vertel die wêreld, Gigi. Vertel die wêreld, Wally. Yeah.
Ons is julle reg om gou-gou weer daai geheime kode saam met my te sê. Kom staan, gaan ons doen om weer. Hy is nou weer in die Nuwe Testament, in die boek van Handelinge 4 vers 31. Die Heilige Gees het in almal gekom en hulle het oor God gepraat en was nie bang nie. Nou, toe nou maats, hier is ons aan die einde van ons uitsending. So gaan vertel die wêreld dat Jesus leef, want liefde maak my vreesloos. Liefde maak my vreesloos. Gigi, een laaste vraagie. Wat het liefde met dit te doen? Wel, Wally, God het die wêreld so lief gehad, dat hy Jesus gestuur het om die prys te betaal, sodat ons in verhouding met God kan staan. En Jesus het ons so lief, dat hy ons nie alleen wou los nie. Daarom het hy vir ons die Heilige Gees gestuur, om saam ons te wees en altyd by ons te wees. En nou hoef ek nie meer bang te wees nie, want liefde maak my vreesloos. Dit is Wally, dit is Maats, tata vir nou. Tata Maats.